die verbond word beseel. Die Heere het vir Moses gesê, klim die berg op na my toe, jy, Aaron, Nadab, Abihu en 70 leiers van Israel. As julle nog ver is, moet julle al voor my buig. Dan moet jy, Moses, alleen naderkom na my toe. Die ander moet nie saam met jou naderkom nie. Die volk mag ook nie saam met jou opklim nie. Moses het toe al die gebooie en bepalings van die Here aan die volk gaan bekend maak. Hulle het net soos een man gesê, ons sal alles doen wat die Here beveel het. Toe het Moses al die gebooie van die Here neergeskryf. Vroeg die volgende ochtend het hy aan die voet van die berg een altaar gebouw van 12 klippe vir die 12 stamme van Israel. Hy het toe van die jong Israeliete gestuur om bulle as brandoffers en maaltijdoffers vir die Here te offer. Moses het die helfte van die bloed in bakke gehou en die ander helfte op die altaar gesprinkel. Hy het die verbondsboek geneem en dit vir die volk voorgelees. Hulle het gesê, ons sal alles doen wat die Here beveel het en daaraan gehoorsaam wees. Moses het toe die bloed gevat en op die volk gesprinkel terwyl hy sê, dit is die bloed van die verbond wat die Here op grond van al hierdie gebooie met julle gesluit het. Moses, Aaron, Nadab, Abihu en 70 leiers van Israel het toe die berg uitgeklim. Hulle het die God van Israel gesien. Onder sy voete was 'n plaveisel soos safiersteen, so blauw soos die hemel self. God het geen hand teen die leiers van Israel gelig nie. Hulle het hom gesien en daarna het hulle geëet en gedrink. Toe sê die Here vir Moses, klim nou die berg verder uit na my toe en vertoef daar dat ek vir jou die plat klippe kan gee waarop ek die wette en gebooie neergeskryf het vir die onderrig van die volk. Moses en sy assistent Joshua is toe hoor teen die berg van God op. Vir die leiers het Moses gesê, wag hier vir ons totdat ons na julle toe terugkom. Aaron en Hur is hier by julle. As iemand 'n probleem het, kan hy na hulle toe gaan. Terwyl Moses die berg uitklim, het 'n wolk dit omhul. Die magtige teenwoordigheid van die Here het op Sinaï berg gebly en 6 dae het die wolk die berg omhul. Op die 7de dag het die Here uit die wolk uit na Moses geroep. Die magtige teenwoordigheid van die Here het vir die Israeliete gelyk soos 'n gloeiende vuur op die berg. Moses het toe die wolk ingegaan en nog verder boontoe uitgeklim. Hy het 40 dae en nagte daar gebly. So as 'n mens nou die teks lees, kan jy nie anders nie as om onder die indruk te kom van hoe oud is dit. 'N Ou teks. Ek het nou nie 'n lekker woord daarvoor nie, maar ons, julle, ons is mense van die openbaring. Ons lewe van en by dit wat God aan ons bekend gemaak het en wat God aan ons bekend maak. God maak hom aan ons bekend. Ons kan op geen manier hierdie bekendmaking, hierdie openbaring manipuleer nie. Ek weet nie lekker om dit te sê nie, maar ons kan op geen manier verseker dat God hom aan ons sal bekend maak nie. Ons kan nie op 'n sekere manier bid en op 'n sekere manier offers bring en op 'n sekere manier lewe om hom te beweeg, om homself aan ons bekend te maak nie. Hy doen dit soos hy wil. En daarom is ons van hom afhanklik om hom aan ons te openbaar. Wanneer hy hom aan ons openbaar, verdien ons dit ook nooit. Ons, soos ek gesê het, kan hom nie beweeg om dit te doen nie. Hy doen dit altyd uit genade, sonder dat ons dit verdien. Maar ons lewe daarvan. Die hele ding van openbaring, as hy nou so daaroor dink en daaroor praat, help vir ons om te verstaan rolle. God is God. En ons is die skepsels. Ons ontvang wat hy vir ons gee. Hy stel hom aan ons bekend. Is hy andersom nie? Ons sê nie vir hom wanneer hy dit moet doen nie. Ons beweeg hom ook nie deur wat ons doen om het te doen nie. Deur ons goeie of mooie lewe of ons dade of ons gebede of wat ook al nie. Hy doen dit uit sy eie vrye wil. Hy is God.
Ons is mense van die openbaring wat lewe daarvan. Ons lewe van dit wat hy vir ons wys, van wat hy vir ons sê. Openbaring is dan altyd uit genade, altyd onverdiend, altyd op Godse tyd, sy plek, sy manier. Ons het nie daaroor beheer nie. Die wonderlike ding is nou, julle, dat God dit doen. God openbaar hom aan mense. Dat hy dit wel doen, is, julle, dis 'n wonderlike ding, dat hy dit enigszins doen. In Exodus 24, Exodus 24 is eintlik deel van die hele reeks gebeure, waardeur God hom aan sy mense openbaar. Ek wonder altyd hoe die ding, en julle miskien ook, as hy so nou staan, God het vir die mense gesê, jy weet hoe, hoe sou dit gewerk het? Sou hulle stem gehoor het? Sou hulle net, jy weet, hoe? Nou, as julle nie daaroor wonder, die ek wonder baie daaroor. Jy weet, hoe dit gebeur, dat God met hulle gepraat het? Man, ja, dis openbaring. Nou, hier staan, dat God met die mense gepraat het, vir Moses gesê het. Hoe, weet ons nie, die punt is dat hy dit gedoen het. Nou, soos ek gesê, die agtergrond van hierdie hele gedeelte is juist dit. God is in 'n proses om homself en sy wil, sy drome vir sy mense, sy planne vir hulle en vir die wêreld aan hulle bekend te maak. Dis baie mooi vir my, Walter Brueggemann, Ou Testament, Testamentikus, vir wie ek baie graag lees, ek voel al of ek hom persoonlik ken, hy praat van die wet van God, as God's acts of dreaming, vir 'n nuwe wêreld. En nou, was Israel, weet jy, julle onthou ons nou, hulle was in Egypte, en in Egypte was hulle uitgelewer, hulle het baie lank daar gebly, hulle was slawe in Egypte, baie lank daar gebly, en hulle was uitgelewer aan Egiptiese gode. En Egiptiese gode, daar het hulle daar geleer, en dis wat hulle geken het, dit was hulle verwysingsraamwerk, jy het Egiptiese gode omgekoop, om jou te help. Jy het goeders gedoen, offers gebring, betalings gemaak, en dan het God op grond daaruit, dan het die gode op grond daarvan vir jou gehelp. Dis die Egiptiese gode wat hulle geken het, en dit was hulle werklikheid. Hulle werklikheid was, jy doen, jy verdien wat God vir jou doen. Die ander deel van hulle werklikheid was, en dit was miskien selfs 'n groter deel van hulle werklikheid, was werk, werk, werk. In Egipte het hulle gebou, hulle het stene gemaak en hulle het gebou, en die koning in Egipte, die farao, het hulle ook so besig as moontlik gehou, want hy wou nie hulle moet meer word nie, hy wou hulle beheer deur hulle te laat werk, werk, werk. So, die Israeliete is mense wat lewe in 'n wêreld waar hulle meen, hulle goeders moet doen, en waar hulle meen dat hulle deur goeders te doen, deur op bepaalde maniere te bid, deur op bepaalde maniere te lewe, kan hulle die gode beweeg, om hulle te beskerm en te help, en so die gode is eintlik in hulle diens, en hulle lewe in 'n wêreld, waar hulle hele wêreld beheer word, deur werk, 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 van die oggend tot die aand. Nou, ek vertel het vir julle, sommer net, glad nie om lyne na ons toe te trek nie, maar ek lieg. Natuurlik het dit ook iets te doen met ons soort wêreld. Maar dan kom die Here, openbaar hom aan hulle, as 'n God wat hulle bevry van daai goede. Hy openbaar hom aan hulle as 'n God wat hulle vry maak van daai soort gode, en wat hulle vry maak van 'n koning wat sê, werk, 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 om te oorleef. Hy maak hulle vry, so openbaar God hom aan hulle. En God doen dit op sy vrymagtig, omdat hy wil, doen hy dit, omdat hy hulle lief het. En nou, in die gedeelte waar ons nou is, in die, selfs al die paar hoofstukke wat hier aan vooraf gaan, is hulle nou vry. God het hom aan hulle openbaar as die God wat hulle vry maak, maar hulle weet nie lekker hoe om hulle situasie te hanteer nie. Hulle kan hierdie vry God, hierdie God wat hulle vry maak, hulle weet nie lekker hoe lewe mens in so'n situasie en met so'n God nie. En dis waar ons hulle kry, waar ons gelees het. God kom dan nou, en hy kom maak homself en sy planne van vooraf aan hulle bekend, hy kom help hulle om te lewe as mense van hierdie God. As mense wat lewe by die openbaring
van hierdie God. Als mensen wat leven, soos mensen aan wie hierdie God, wat hulle bevry het, onbekend gemaakt het. En die mensen se reaksie op wat God sê, is gehoorzaamheid. In vers 3 sê hulle, ons sal alles doen wat die Here beveel het. Alles wat samenhang met die bevrijding wat hij voor ons bewerkt, het, alles wat samenhang met hoe hy is, ons zal het alles doen. Vers 7, ons zal alles doen wat die Here beveel het en daaraan gehoorzaam wees. Mense se reaksie op wie en hoe God is en op wat hij sê is, ons luister, ons is gehoorzaam. En dan wanneer die Here vir hulle sê, vir Moses hulle sê, maar julle moet nou teen die berg opklim en hy is baie, baie specifiek in hoe hulle dit moet doen, wie tot waar moet klim enzovoorts en wie moet kom, dan doen hulle dit ook precies so. Nou julle hier is, hier is misschien meer om in hierdie tekst raak te hoor en raak te lees. Het is een belangrike oomblik. Dis die mense was slawe, nou is hulle vry. Hier is een soort van een fundamentele oomblik. Hier leer ons die fundament van hoe dit werk, wanneer God om aan mense openbaar. Hier leer ons die fundamentele van hoe dit tussen God en mense werk. En ek dink, julle, ek sien hier een soort patroon raak. Ek is baie voorzichtig vir die woord patroon. Misschien een soort ritme, sien ek toch hier raak. Dit werk so. God kom naar die mense toe, openbaar om aan die mense. Dis bijvoorbeeld vers 1 en 2. Dan doen die mense precies soos die Here vir hulle sê, hulle gehoorsam om. Dis bijvoorbeeld vers 9. En daarop volg dan een volgende openbaring. Hulle sien om. Bijvoorbeeld vers 10 en 12. En dan maak hulle weer soos hy gesê het, hulle gehoorsam dit weer. Dis bijvoorbeeld vers 15 tot 18. En so hou dit aan. Ook later, as Moses nou die wet ontvang het en hy klim af, dan sê die Here van klim jy nou af, dan gaan het weer oor openbaring. Hy vat die openbaring wat hy ontvang het na die mense toe en hulle gehoorsam dit. En het lyk vir my, dis een soort patroon of een soort ritme. God openbaar om, vrymagtig uit sy eie, en die mense gehoorsam dit, waarop een volgende openbaring volg. Gehoorsame reaksie op Gods openbaring, gehoorsame reaksie op hoe en wie God is, lei tot de volgende openbaring. Gehoorsaamheid bewerk nie die openbaring nie, maar as die pad na openbaring toe. Een mens ontvang dit wat God gee, die openbaring, in gehoorsaamheid. Een openbaring word gegee, ek val gehoorsaam daarbij in, en een volgende openbaring word gegee. Een volgende kyk op God, op hoe hy is, op wat hy gee en op wat hy sê. Gehoorsaamheid bewerk nie openbaring nie, God gee die openbaring, maar gehoorsaamheid bring my by die openbaring, bring my by die sien van God, gehoorsaamheid maak my oë oop, leer my sy openbaring, leer vir my om hom te sien en hom te ken. Gehoorsaamheid is die pad na Godse openbaring toe. Misschien kan ek het alles saamvat deur te sê, vir God sien een mens die beste van achteraf, terwyl jy hom gehoorsaam volg. En hierdie, julle, lyk vir my een soort sleutelterm, of een sleuteluitspraak. Vir God sien een mens die beste van achteraf, terwyl jy hom gehoorsaam volg. Op pad achter hom aan, leer jy hom ken, openbaar hy hom aan jou, maar op pad achter hom aan. Het is interessant vir my, julle, hoe Moses
En die ander manne gehoorsaam opklim, en jy moet onthou, dit moes vir hulle om hierdie ding te gehoorsaam, toe die Here vir hulle sê, julle moet opklim berg toe om my te kom ontmoet. Het moes vir hulle angswekkend gewees het, want hulle was vas oortuig daarvan in die wereld, as jy vir God sien, dan beteken dit jou einde, jy gaan dood, een mens kan nie vir God sien en bly lewe nie. En dan klim hulle op, en hulle sien vir God, en hulle sien hy plafuisel, jy weet, onder sy voete, soos die hemel, blauw sy hemel, en hy eet hulle. Klink asof hulle bietjie saam met God kuier. Maar wat interessant is vir my, is hoe Moses, hulle klim nou gehoorzaam op, Moses uiteindelik gaan verder, en dan kom daar een wolk oor die berg, en dit wolk was normaalweg geteken vir die machtige teenwoordigheid van God, en ons lees ook dat die machtige teenwoordigheid van God het daar op die berg geblei, en dan vir 6 dae is het so, en op die 7e dag praat God met Moses. En julle, ek weet nie van julle nie, maar ek kan eintlik dit anders lees nie, as om te dink aan die skepingsverhaal. Jy weet, in 6 dae geskep, 7e dag gerus en so, 6 plus 1, jy weet, 7 en so, en hier kry ons dieselfde soort verwysing. En ek weet nie wat ons daarin moet sien nie, maar dit kan dalk wees, dat die verhaal vir ons vertel, dat waar mense, waar God hom aan mense openbaar, en waar mense gehoorsaam reageer op die openbaring, en God om weer openbaar, en nou weer gehoorsaam reaksie is en so, daar gebeur iets van God se nuwe skepping. Daar gebeur iets van God se nuwe skepping. Kom iets van God se koninkryk. Sien ons so iets meer as net hierdie wereld, hierdie aarde wat ons realiteit noem. En sien ons, wat is eintlik realiteit? Dat hierdie soort goed, wat ons hier sien, in 'n ander lig gesien kan word, die lig van God, die lig van die openbaring. Maar julle kry die ritme, 'n fundamentele ritme, dink ek, vir mense van God, vir mense soos ons. As hierdie dan nou 'n fundamentele gebeurtenis sou wees, of gebeure, in hierdie tyd, in Exodus. Wat vir my baie interessant is, julle verder baie interessant is, is Johannes 1 vers 14, waarvan Jesus staan, hy word daar die woord genoem, Jesus die woord, waardoor God homself bekend maak, maar Jesus die woord, staan in Johannes 14, 1 vers 14, het een mens geword, en het onder ons kom woon, en daai Griekse woord vir woon, is die vertaling van die Hebreeuwse woord, vir God het op die berg kom bly. Sy teenwoordigheid het op die berg kom bly. So Johannes 1 vers 14, en hierdie Exodus 24, op een manier link het in mekaar op. En dan lees ons Johannes 1 vers 18, wat Jesus kom doen het, hy het God aan ons kom bekend maak. Daar staan eintlik, hy het God aan ons openbaar, of eintlik, hy het God aan ons kom verklaar. Nou hierdie help ons dalk om hierdie patroon beter te raak te sien. Jesus is God se openbaring aan ons. Jesus kom wys vir ons hoe en wie God is. Maar as jy vir Jesus ontmoet het, destyds, dan het jy nie dadelijk wanneer jy hom ontmoet het, vir God gesien nie. Die disippels het vir God al gaande leer ken, terwyl hulle saam met Jesus geloop het. Jesus het God en hoe God is, God se openbaring, bekend gemaak, terwyl die disippels hom gevolg het, terwyl mense saam met hom geloop het. So hierdie patroon, hierdie ritme, dit gebeur al gaande, terwyl jy agter Jesus aanstap. Terwyl jy agter Jesus aanstap, het jy geleer, leer jy hoe en wie God is. Daarom dat Jesus sê, reg in die begin van sy bediening op aarde, sê hy, volg my. En min of meer aan die einde van sy bediening, dan sê hy weer, volg my. Want jy sien, in Jesus, deur agter hom aan te gaan, hom gehoorsaam te volg, hom van agteraf te sien, leer ons God sien en ken, God se openbaring, leer ons sien en ken. Dalk julle, is daar goed waaroor jy wonder. Goed is wat jy wens om te kan weet, wat sou God se wil wees, vir hierdie spesifieke ding.
Nou, als ik het nou baie eenvoudig kan proberen maak, als jij wonder oor Godse wil, denk aan die goed wat je van Godse wil weet. En gehoorzaam dit stiptelijk, puntenerig met jou hele leven. Loop op die pad waarop Jezus je roept. Als je iets van Godse wil weet, loop achter Jezus aan. Maak soos hy. En op een dag kom je achter, maar my magtie, ik weet nou. Niet omdat die Heere kennis aan jou gegeet nie, maar omdat terwijl je achter Jezus aangeloop het, terwijl je die hele tijd naar hom gekyk het, soos hy gemaak het, het jy soos hy begin doen, soos hy begin praat, soos hy begin kyk, soos hy begin hoor, het jy meer en meer geword wie jy veronderstel is om te wees, het jy geleer om te dink soos God, is jy ingelei in die openbaring van God, en ken jy sy wil een bietjie beter. Misschien moet ons die openbaringsstory een bietjie verander, hier soort ons het nou met een manniekie, weet, maar misschien sommer net terwille van die gesprek, moet ons werk met die Bijbel. Want dit is waar ons, mense, waar ons nou vir Jezus moest leer ken, en vir God leer ken. Maar jylle kom nou achter, as jy wonder oor goed, as jy wonder oor goed, ach, jy weet, kos vat het nou bietjie ver van ons af, en ons wonder, hoe werk dit dat God mense kies? As jy wonder oor hoe God mense kies, loop dood eenvoudig achter Jezus aan. Je hoef nie die hele tijd oor verkiezing te wonder en te worry nie. Loop eenvoudig achter Jezus aan. Maak soos Jezus jou geleer het. Bly by Jezus. En jy groei in hoe God dink oor verkiezing. En op een dag is het net nie meer vir jou issue nie. Hoekom? Omdat jy meer en meer, terwijl jy achter Jezus aangestap het, meer en meer leer dink het soos hy, en ingelei is in hoe en wie God is. Julle kom waarschijnlijk nou achter hoe openbaring werk. Godse openbaring het nie te doen met kennis wat die Heere aan ons gee nie. Godse openbaring om hom te ken, om te weet hoe en wie hy is, wat sy drome en sy planne vir ons is, het niet te doen met kennisoordrag nie, maar daarmee te doen, dat ons iemand volg. Dat ons iemand gehoorzaam. Nie goeders nie, maar iemand. En hoe meer ik hierdie iemand sien, hoe meer ik in sy voetspore loop, hoe meer word ik soos hy. Word sy openbaring deel van mij. En weet julle wat die wonderlijke ding daarvan? Uiteindelijk, so leer ons in die Bijbel, word ons ook kanale vir die openbaring van God. Kry andere mensen met ons te doen. En ontdek hulle vir God. Hoekom? Omdat ons achter hom aanstap. Omdat ons maak soos hy. En dit julle, denk ek, is die lewe. Sien, ons julle is mensen van die openbaring. Dit is hoe God gekies het om te werk. En dit is hoe dit is. Kom ons stop. En maak ons oor toe dat niks ons aandag aftrek. En bedink al hierdie baie woorde. Probeer miskien achterkom tussen al die baie woorde, waar precies het die Heere sy vinger op jou lewe kom lê. Heere God, kan het wees dat u uself nou hier vandag, so pas, weer een keer aan ons openbaar het. Soms so uit u genade, vir ons kom wys het, dat u iemand is, iemand vir wie ons kan volg, en hoe meer ons vir u volg, hoe meer sien ons vir u, hoe meer ken ons vir u,
Ek kan het wees, Heere, dat u openbaring sê, dat deurdat ons achter u aanloop, maak soos u maak, dat ons word soos u. Ek is nou bietjie bang, Heere, om dit vir u te noem, maar ek is nogal bang dat as ek het nie doen nie, as ek u nie volg nie, u nie gehoorsaam nie, dat die teenoorgestelde ook waar is. Dat ek net minder en minder en minder en minder en minder van u sal sien en ken. Maar dankie dat u iemand is. Dankie dat u uself aan ons openbaar. Ek bid, Heere, dat iets van hierdie ritme, fundamentele ritme vir u mense, ek bid dat ons daarby ingeskakel sal wees. Openbaring, gehoorsaamheid, openbaring, gehoorsaamheid. En dat ons sal loop, soos u, en soos u mense. Dankie dat ons het van u mag vra. En Here, dit maak my eintlik opgewonde, as ek daaraan dink, dat dit kan vir ons help, vir my, om te sien, wat is nou eintlik werklikheid, en wat is nie werklikheid nie. Wat is die sentrale goed, en wat is nie die sentrale goed nie. Help ons om te onthou, Here, dat ons vir u die beste sien, van achteraf, terwyl ons vir u volg. En het sal wonderlik wees, Here, die grootste geskenk waarin ons kan dink, as ons ook kanale van openbaring sal wees, sodat uit ons lewens ander mense vir u sal leer ken. Here, hoe wonderlik is dit? Dat is regtig, Here, nie nog een soos u nie. Dankie dat u vir ons 'n kykie gee, en wie u is, en hoe u is, en hoe u met ons maak. En terwyl ons dankie sê, Here, baie dankie vir die reën. Dankie vir die reën. Ons het baie met u gepraat oor die reën. Ons het nie vir een enkele oomblik gedink. U het vergeet nie. Want ons weet hierdie land is u sin, is nie ons sin nie. Ons weet ook die reën en die donderwolke en die donderweer en daai goed is u sin en weerstelsels is u sin. Ons sê dankie. Baie baie dankie vir die reën. U is vir ons goed. Here, baie goed. Ons wil graag bid, Here, vir Evans se familie, wat vir hom mis, en vir hom sal mis op die vorentoe pad. Dankie dat u vir hulle baie styf vashou, en dat u by hulle is. En baie dankie, Here, dat ons weet, morgen en oormorgen en al die dae op ons vorentoe pad, loop u voor ons uit. En Godse mense sê almal saam.